Hallo, my naam is Star en ek is 'n grimeerkunstenaar van Sandton. Ek gaan vandag vir jou die laaste van ons reeks grimeerwenke wys. Hierdie is baie maklik en jy kan dit self by die huis doen. Dis 'n manier om jou grimering natuurlik en vars te laat lyk in die japtrap. Grimeerseël sproei help om jou grimering langer te laat hou. Maar die belangrikste en die beste funksie van 'n seëlsproei is om jou grimering te laat natuurlik lyk, dat dit meer soos jou vel lyk. Die sproei help al die poeiers en al die kleure bymekaar smelt dat dit mooi natuurlik en sag is. Skud die botteltjie voordat jy begin. En gee 1, 2, 3 sproeie. Dit voel heerlik vars en as jy sien daar's enige kolletjies, nat kolletjies op jou gesig, kan jy net 'n sponsie gebruik om dit in te blend. Daar sy. En nou is jy reg vir jou partytjie. Ek hoop jy het ons reeks geniet.